Om 'n rugbyspeler van formaat te wees, het jy nodig om meer as net die basiese dinge in jou toksak te hê. Buiten balvaardighede, benodig 'n moderne rugbyheld ook 'n uitsonderlike sosiale media voorkoms. Saam met jou gespierde liggaam, kry jy ook jou voorbladfoto populariteit en verseker is die oë nie net op jou sukses op die veld gerig nie. Dan ook die begeerte om die soete smaak van oorwinning te proef. Die gevoel van die blink trofee in jou hande. Die groei van jou rykdom en glorie. Nou al hierdie is belangrike fasette vir 'n volmaakte sportveld. Die toksak wat elke speler begeer. Maar daar is iets wat nie elkeen inpak nie. En soms vergeet ons die belangrikste goed by die huis. Hoe lyk dit om die wil van God in te pak en vir Jesus Christus te volg wanneer jy lewe as 'n suksesvolle sportsheld? Dames en here, verwelkom asseblief vir Stian Pienaar. Hey, welkom Stian. Dankie dat jy so is, man. Sit. Dankie dat jy is vanaand. Ons is ongelooflik opgewonde. Nee, dankie. Dankie John, dankie. Is groot voorreg om vanaand te wees en ek sien uit. Ek sien baie uit. Ek's baie opgewonde. Ek moet eerlik word, net begin deur te sê, so ek ken nogals vir Stian lank, hy ken my nie so lank nie. Ons speel al eintlik van skool af te mekaar. Ek was in 'n skool wat hulle altyd gewen het, maar dit is nie enige belangrike inligting vir vanaand nie. Waar dit gaan is Stian kom kuier. En so ek volg eintlik nou al lank hoe jy loop en uitspeel en so, en ek's regtig opgewonde en ek dink wat vir my mooi is van hoe vanaand uitspeel. In my lewe het ek nooit gedink ek gaan langs jou staan op 'n verhoog nie. In my lewe het ek nooit gedink ek sou hier op 'n verhoog wees nie. Nou om langs jou te staan is nogals weird. Dit voel of ek droom. En ek is eintlik net hier vanaand om jou te eer. Die feit dat jy hier so is, die feit dat jy tyd gegee het om hier te wees, jy's ongelooflik goed in dit wat jy doen. Jy speel vir die Leeu's rugby unie. Ek dink dit was moeilik jaar vir julle 'n bietjie gewees, maar ek is opgewonde oor wat in die toekoms vir julle voorlê en ek hoop regtig en ek sien ons sien wel uit na wat die Here mee besig is. Nie net in rugby loop aan vir jou as mens ook. So Stian, baie welkom. Baie dankie. Alright, Stian, so om vanaand af te skop, gaan ons seker maar ijsbreker. Is net so 'n paar vinnige vrae. Okay. Net om jou vinnig net jou te leer ken, net te kyk waar wie is Stian, hoe gaan dit met Stian? Waar gaan ja Stian. So hier is 'n paar vrae wat ek wil hê moet vinnig so vinnig as moontlik antwoord. Eerste ding waarna jy dink, jy moet hom gooi. Okay. Dis moeilik. Soos moontlik jy. Alright. Wat is jou gunsteling quote? Never fear failure, rather fear not trying. Okay, dis net baie, nee. Het jy hom neergeskryf iewers dat jy hom so vinnig onthou, want ek sal nie vinnig 'n quote. Ek dink ek het 'n quote opgemaak een keer, as the grass grow, you grow. En dis die eerste quote waarna ek hardloop as ek iets moet onthou. So ek bly dit darm 'n goeie quote wat jy kan noem as iemand jou so blits vra. Tweede enetjie, gunsteling liedjie om te luister voordat jy 'n game speel. So, daar is baie. So jy kan 'n quote onthou. Maar jy kan nie onthou wat se liedjie luister voor jy gaan speel nie. Dit is so 'n wye reeks van musiek wat ek van hou, so. Okay, gunsteling liedjie. Gunsteling liedjie. The Anthem, sal ek sê. The Anthem. Ja, van Jesus Culture. Nou het baie lig geraak. Ja. Het baie lig geraak. So okay, dis baie cool. The Anthem van Jesus Culture. Ja. Dit is nogals weird. Ek weet 'n pastoor is het nog nie, kan nie, ek weet nie wat se liedjie dit is nie. So ek sal na die tyd gaan luister. Stian, jy begin goed, man. Jesus, so bly my hier so te hê. Gunsteling doen om te herlaai. As jy bietjie moeg is, gunsteling doen. Okay, hier's wat ons gaan doen. Kort bietjie rus. Wat doen jy? Buiten stilte tyd sal ek sê om plaas toe te gaan. Plaas toe te gaan. Ja, definitief. Bosveld. Ag, enigiets om net saam met my vrou te gaan, geniet in die bosveld. En ek geniet regtig dit. Okay, cool. Bietjie in die bosveld, dis wat jy doen. Wie is iemand waarna jy opkyk wat niemand sal verwag nie? Ek het gesê nie verwag nie, so ek kan nie 'n rugby speler wees nie. Ja, nee, so ek dink dit sal my skoonpa wees. Ja. Jou skoonpa. Wow. Wow. Okay. Ja. Interessant. Baie interessant. Okay, baie interessant. Nice. Skoonpa sê, wat maak hom so special? Ag, ek dink is 'n baie intelligente ou om te begin mee. En ek dink die leier wat hy is, in sy familie
sy gesin. En een groot ding van hom ook is, hy is een groot kind van die Here. Hoe hy dit implementeer in sy gesin, denk ek, is iets speciaal. Okay, dit is baie cool. Kijk hy vanavond. Ek weet nie. Extra punte daar, ek weet nie. Vannacht, wie denk jy gaan die wereldbeker wen? Ek hoop ons. Okay. So my hart sê die bokke, maar wat sê jou kop? My hart sê die bokke en my kop sê, ek Frankrijk. Frankrijk? Ja. Bo Ierland? Ja. Okay, interessant. Ons mag je geld opzet nie. Jy het het lang genoem, ek wou vra, is jy getrouwd? Maar jy is getrouwd, hoe lang is jy getrouwd nou? 2 jaar. Dit is nie goed nie. Kijk, jy het goed begin, maar ek is jammer, ek het jy nou bietjie. 2 jaar? Ja, 2 jaar nie. Okay. Vraag wat ek dan by waansel, jy gunsteling ding van jou vrou. Dit is nou om op te maak vir die vraag wat jy nou. ek dink die bystand wat sy my bied, in goeie tye en slechte tye, en ons gaan nou bietjie uitbrei in die challenges en so, waar die ek al gaan het en so, maar ek dink, sy is baie wys, en ek moet sê, ek waardeer dit van hom rede, ek kan altyd na toe gaan, ongeag. Ek hoef nie na iemand anders toe gaan nie, ek kan altyd eerst by haar stop, en sy sal altyd bereid wees om te help. Okay, vinsling van jou vrou, dis baie mooi geweest, Jan. Ek gaan hom neerskryf en hom hou vir een dag, as ek in die moeilikheid is. So, ek sê nie dat dit werk altyd nie. Okay, ek sal jou bel en dan sal ons kyk hoe dit afgespeel. So, Stian, as jy vandag moet doodgaan, hoe sal jy graag wil hê mense moet Stian Pino rondhou? Ek dink dat hulle altyd sal onthou dat ek altyd dat ek nooit sal opgee nie, en dat ek altyd my beste voet sou voorsit vir enig iemand, ongeag, en dat hulle my sal onthou as iemand wat altyd bereid was om te help waar ek kan, en dat ek nooit, ja, grotendeels dat ek nooit sou opgee op dit wat ek wil hê nie. Kyk, great. Stian, nou was die blitsvraag gewees, voel of ek jou sommer klaar weer beter leer. So, hoe sal mense vir Stian wil onthou, maklik, beste gegee, nooit opgegee nie, beste voet voorgesit, wat sê net ek gemis? Nee, hierom. Het ek om, ek kyk right. So Stian, net gegaan vinnig achtergrond, waar het alles begin vir Stian rondom rugby speel? Die droom om professioneel te kan rugby speel? So interessant, ek was in Menlo Park op hoërskool gewees en... Jy was in? Menlo Park. Menlo Park. En ek was van kleins af, geloof het of nie, een bilondersteuner. So ek het toe... Ek sou eers na die bille toe gaan het, en ek was gecontracteerd op school. En toe kry ek een geleentheid in die einde van my matriekjaar, om daai jaar onder 19 Currie Cup te gaan speel vir die Lewes. Okay. En ek het een geleentheid gekry, ek het so 2-3 wedstryde gespeel, einde van my matriekjaar vir hulle, en ek het dadelijk toe besef, dit is die plek waar ek wil gaan. En baie vreemd gewees, ek het nie Johannesburg geken nie, ek het Pretoria geniet, wil gewees het, en even my pa was so half kwaad vir my toe ek Lewes toe gaan, so jylle kan dink. Is jy pa bil ondersteuner? Was, okay. Ja. En ja, so onder 19 toe kry ek die geleentheid om Lewes toe te gaan. Ek het, ons het actually baie goed gedoen daai jaar, ons het die onder 19 Currie Cup gewen in 2016. So dit was regtig een goeie jaar vir my gewees, en ek is dankbaar, want dit is een jaar wat ek altyd sal onthou, en soveel mense het een rol in my leven ook gespeel, en ek sal hulle altyd dankbaar wees. Okay, so hoe was school rugby gewees, in termen van die opbou, Menlo Park, groot school, lekker rugby gespeel daai tyd, hoe was het gewees? Was het vir jou lekker tyd gewees in jou leven? Ja, ek moet sê, dit was regtig lekker tyd. Ons was goed gewees, in vergelijking met kleiner skole, maar ek dink nie ons was... Wil jy nou sê, maar even doen. ek het dit geniet. Ek moet sê, skole rugby deesdaas is baie meer professioneel as wat het was toe ek op skool was. Maar dit was lekker gewees. Ek dink, daar was klomp challenges wat op skool ook was. Ek dink nie, ek het nooit Kruimenweg gespeel of nooit Kronkoume gespeel of enigszins so iets nie. So dit was altyd een lekker uitdaging gewees op skool en ek het dit baie geniet. Nee, en ek dink is nogals goed om te hoor dat
om enige ding te bereiken in lewe, daar's 'n systeem, hè, en ek dink dis wat nice is van skool rugby, daar's 'n systeem, daar's onder 16 A-span grondkome, daar's kruinweek onder 18, as jy regtig goed is op jou skoolvlak, dan kry jy die uitnodiging, jy kry geleentheid om te gaan speel vir so unie. Maar dit is ook 'n bewys dat dit nie altyd die geval is nie. Partykeer is daar 'n ander manier hoe mense geleentheid kan kry om die droom wat jy dalk het vir jou lewe te jaag, waar dit vir jou anders gelyk het. Die systeem, en kos wees eerlik, is kruinweek, jy is amper beloof om na 'n goeie universiteit toe te gaan of na 'n goeie uni toe te gaan. Dis hoe dit werk. En ek dink om deur daai te kan werk om te sê, maar jy het nog steeds 'n droom binne jou om iewers heen te beweeg. Dis nog ons swaal dan. Ek's regtig, regtig bly vir jou dat jy daai pad gevolg het om te sê, kan nie kruinweek nie, nie kronkome nie, maar daar was nog steeds 'n geleentheid oor jou pad gekom. Hoe daai geleentheid presies gekom, weet jy? Ek het toevallig in my matriekjaar het ek akademieweek gespeel of onder 19 week, so dis met ander woorde as jy nie kruinweek kry of akademieweek kry nie, is dit nou die ouens wat 19 jaar oud is wat nog in matriek is en hulle skep vir hulle 'n geleentheid en dit noem jy die onder 19 akademieweek. En dit het in Potchefstroom gevind, so ek het toe daar gespeel en ek moet sê ek het 'n goeie week gehad daai week en ek het agterlyn speler van die week gekry ensovoorts ensovoorts. En daai tyd die ou Bart Skooman was toe by daai reeks of die week en hy het my raak gesien en toe 2 weke na dit toe het hy my gebel en my gevra wat is my planne en waartoe gaan ek en toe sê ek nee, ek's nog gekontrakteer by die Blue Bulls en hy het toe gesê, ok nee, is reg, as ek 'n ander besluit wil maak, kan ek hom altyd in kontak. En ja, einde van die jaar, ek dink was September, Junie of Julie, skus. Toe het ek 'n oproep gekry van die dame by die Lewis en gevra hoor hy is ek beskikbaar om te kan speel. En ons seisoen was eintlik op skool was klaar gewees, so ek was eintlik half amper op vakansie. En ja, toe kry ek die oproep die dag en sy het gesê ek moet die volgende oggend 6:00 in Johannesburg wees om te oefen en so dit maar begin. Ok, so ek dink dis ook wat ook ons vir my nice is daai geleentheid was eintlik maar geskep. Die kans wat jy gekontrakteer word deur 'n uni by akademieweek onder 19, nie goed nie. Dis regtig nie goed nie. So ek dink dit die les wat ek baie keer uit so iets uitvat en wanneer ek so 'n storie hoor is, maak nie saak waartoe jy gaan of wat jy doen nie. Was altyd iemand wat jou dop hou. Was altyd iemand wat kyk hoe jy besig is om iets te doen. En ek dink as jy's in plekke waar mense dit nie verwag nie, wat jy die beste geleentheid het om te kan doen wat regtig jy glo jy die beste in is. En ek dink dis wat baie cool was van jou storie. Okay, so dit altyd bietjie opgetel, jy het vir die Lewis rugby gespeel 2015, hoe 2016 en Currie Cup gewen, amazing geweest. Nog Currie Cup wen, natuurlik is mense ambisie bietjie groter as seker net by die Currie Cup bly. Ja, so dit gelyk van daar af vorentoe. So na die Currie Cup het alles net goed gegaan vir my. Ek moet sê ek was daai tyd het alles net in plek geval vir my. Ek het 'n goeie seisoen gehad. Daai tyd was Super Rugby nog daar. So ek het daai jaar voorseisoen gehad saam met die Super Rugby ouens. My kans het baie goed gelyk om eintlik te speel vir hulle en ons het 'n altyd 'n opwarmingswedstryd wat ons voor die seisoen begin in Zimbabwe speel ons altyd teen die bulle daar. Speel hulle teen die bulle in Zimbabwe? Ja, as 'n vreemdste ding wat ek al gehoor het. Teen die bulle in Zimbabwe. Ja, so alles het vir my net goed gelyk. Ek moet sê, life was just too good. En dis maar 2017, toe, soos ons gepraat het, toe het ek 'n groot uitdaging gekry. Ek was toe geskors vir 2 jaar. Maar ek dink, soos ons ook gesê het, dat toe dit gebeur het, was het natuurlik wêreld val uit mekaar. Ja. So ek net gou vir mense wat dalk inkyk, so die skors presies, dit was substance geweest, so steroïde geweest. Ja. En uitgevind en toe skors begin en sorry ek het my storie optel van daar af vir almal wat net inluister. So ja, en toe dit gebeur het basies soos jy sê, toe val alles net in mekaar uit. So van basies ek's basically die beste seisoen van my lewe, ek het 'n geleentheid om Super Rugby te speel, ek het alles en toe gebeur die. En net voordat ons op die kamp gaan waarvan ek gepraat het, bel my pa my die aand en hy sê vir my hoorie, jy gaan nie meer kamp toe nie. Ek sê toe vir hom,
hoekom nie, wat, waar? Hy sê toe nie, jou resultate is positief, en ek sê vir hom, is onmoontlik. Ek meen, wat, daar was nie, hy sê nie, wel, dit is nie maar wat het is. En ek sê toe, okay, wel, ons moet maar vat soos het kom, en basis die volgende ochend toe, dit is dit. En daar het my loopbaan basis geëindig in 2017, en ek moes half oor begin het. En ongeacht wat het was of nie, mense gaan het sien, soos wat hulle het wil sien. Ja. En ek het toe basis, ek het nie geweet wat om te doen nie, want... Ja, so hoe lyk het vanaf af? Ek meen, jy ervaar een van die goedeste teleurstellings in die lewe, word positief gestoets vir steroïde, jy, wat was die baan gewees daai tyd toe? 4 jaar. 4 jaar gewees, ja. Okay, so jy sit vir 4 jaar, net gegaan, sonder werk, dis basically wat het is. Ja. Die droom wat jy gehad het om professioneel eindelijk rugby te kan speel, ek sal nie sê dis verby nie, maar dis technisch verby, jy kan vir 4 jaar dit nie doen nie. Hoe dit gelyk van daai oomblik af, na die oomblik waar jy besef het, maar dit was eindelijk nog iets om voor te lewe? So toe het gebeur het, soos ek gesê het, en alles val uit mekaar uit, het ek basis net, ek het nie geweet wat om te doen nie, in alle eerlijkheid, ek het net, ek was by die huis, ek het by die huis gesit, ek het myself jammer gekry, ek het nie geoefen meer nie, ek het dit wat ek lief gehad het, en dit wat ek my geseen was, het ek net basis een kant gesit, ek het gesê, gaan opgee, en ek sou 4 jaar gekry het, en gelukkig het ek net 2 jaar gekry, en toe van daar af het ek gewerk, ek het vir my pa so 'n bietjie gaan werk, en jy weet mos maar met familie en besigheid werk jy altyd uit nie, maar ongeag het ek toe begin karre verkoop, koop en verkoop, en eindelijk maar enig iets wat ek in die hande kon kry om my geldjie te maak, het ek gedoen. En ek moet sê, daai tyd het ek gevoel, yes, ek is 'n mislukking, ek weet nie wat ek eindelijk met my lewe doen nie. Maar as ek nou daarna terugkyk, sê ek baie vir my vrou, ek is ewig dankbaar vir dit, dit mag snaaks klink of so, maar ek is regtig bly, so iets het met my gebeur. Ja. Omrede ek so sê is, ek dink, ek was on top of the world, as ek het so kan sê, in my 19 jaar, en ek sal nie sê, dit is weggevat van my af nie, die geleentheid, dit het met my gebeur, en dit kan met enig iemand gebeur, ek meen, dit is ongeacht. En ek dink net, as ek nou terugkyk na dit, en wat my gebeur het in die 2 jaar, en so, en hoe ek gegroei het as mens, ja. Ek sal dit nooit verruil nie. Een mens gaan nooit weet wat anders kon gebeur het as jy wel aanhou speel het nie. Maar dis hoekom ek sê, ek is glad nie spy dat het gebeur het dat ek 2 jaar uit was nie. Ek dink soos ek bietjie voor die tyd gesels, ek en Stean, volg al sy loopbaan eintlik maar van skool af teen hom gespeel, so dit was my cool geweest om te sien, oh great, iemand die weer gespeel het, speel op TV, dis baie cool. En toe ek gehoor het dat jy getoets was daarvoor, jy het 'n ban gekry, dat jy nie kan rugby speel nie. Eerlik het ek in my kop gedink, okay, so, dis eindelijk voorbij met jou loopbaan. En ek het eindelijk, toe ek hoor, jy speel weer, toe sê ek soos, hoe speel jy weer, en hoe is dit moontlik, want wat dadelijk ter my gedagtes gegaan het, eerstens, great, die feit dat jy weer gespeel het, maar ek dink baie keer is, wanneer ons so teleurstelling in ons lewe ervaar, gee ons dalk baie keer baie vinnig op het droom. En ek weet, ek ben baie van ons wat hier sit vanavond, het dalk so iets al in jou lewe ervaar. Dis dalk 'n verhouding wat jou lewe gehad het, gedink, hierdie is die persoon met wie ek moet trou. Volgende oomblik is daai persoon van jou weggevat, of jy het nie meer so 'n persoon nie, of dit het net nie uitgewerk nie. Werksgeleentheid, dalk iets gedoen, gedink, dis wat jy moet doen, volgende oomblik hoor jy voor dalk retrench of afgedank. En ons soveel van ons wat deur daai gaan, en om terug te gaan en regtig nog steeds daai droom te jaag en te sê, maar ek gaan terug in rugby en ek gaan terug in die beroep in of in 'n verhouding in wat ek nie gedink het gaan werk nie, dit vat ongelooflik karakter om in daai ding in te stap weer, want ek ben jy stap terug, daar was natuurlijk seker maar mense gewees wat gevra het, mense wat bietjie gepraat het, hoe was daai vir jou gewees om in te stap en net weer te begin speel, maar jy weet daar's mense wat praat oor jy wat getoets was, jy wat positief getoets is? Ek dink jy berei jouself maar voor vir sulke goed. Dit is iets wat jy geweet het, jy gaan in die oë moet staar as jy teruggaan. En ek dink nie, ou is altyd voorbereid genoeg vir so iets nie, want dit kan enige kant toe gaan. Maar ek moet sê, die ouens het my nogals regtig goed ontvang.
En dit was, hulle het makkelijk gemaakt, hulle het nie snaaks grap daarover gemaakt of so nie, en ek was ook oop om daarover te praat, om rede ek nie ek het gevoel ek was nie skuldig nie, en voel ek was aan lucky rondom dit, maar soos ek sê, daar gelaat, hulle was regtig ontvanklik, en ek het was nie skaam daarover te praat nie. So ja, in een mate was het een uitdaging, maar ook nie so groot uitdaging nie. Ek dink dit was meer een blessing, as ek het so kan sê. Net praktisch gewis vir mense wat ook hier sit en ook deur so iets gaan, wat precies moes jy voor jy gedoen het om jezelf voor te bereid? Soos jy sê, jy is nie heeltemal voorbereid nie, maar het iets genoem van mense, ouens wat jy ontvang het, hoe dit gelijk by die huis, hoe dit gelijk rondom Steen se persoonlike lewe, wat se mense het jouself mee omring om terug te kan gaan, en wat se impak het hulle op jou lewe gehad? So, ek sal sê, my vrou het een baie groot rol hier gespeel, dus kom ek gesê het, een klein story wat ek kan vertel rondom dit is, net toe ek geskors was, het ek en Marley was toen nog nie getrouwd nie, ons is eindelijk net saam gewees, en sy het by die kerk gewerk, sy het gewerk by die kerk, en sy het vir my gesê, ja, jy, sy moet nou, vanavond moet sy by die kerk gaan sing, en dan moet sy sonnagskool gaan gee, en goed, en daai tyd het ek net, was ek net dwars, ek wou niks van iemand weet nie, en ek wou net my eie ding gedoen het, en sy het elke keer as sy moes gaan, of so, het sy net vir my gesê, hoor, maar kom net saam, en so, en ek het gesê, ek is okay, ek sal eerder net iets doen wat ek van hou, en ek, jy weet wat, doen jy ding, ek sal jou kom haal as jy klaar is, en ek sal jou aflaai, en dit het vir ruk so gegaan, en sy het probeer, en ek moet sê, daai tyd het ek nie een verhouding met die Here gehad, soos wat ek nou weet nie, en ek moet sê, sy het regtig, ek sal haar ook ewig dank vir dit, om sy het regtig vastgebyt met dit. Dit was ook natuurlijk nie vir haar makkelijk nie, en in daai tyd het sy een dag net vir my gesê, hoor, ons moet vanavond kerk toe gaan. En, of is hier die gevoel van, okay, laat ek nou maar net een keer, ek moet al gelukkig hou toch. Ons is lief met al trou, nee. Ja, kom ons probeer het nou maar net. En ek het die aand in die kerk gesit en ek het die gevoel gekry wat ek glo baie van julle al gekry het. As jy sit in die kerk en dan praat die dominee en dan sit so of, yes, maar hy praat eindelijk met my. Hy het net vir jou gewacht. Hy het net vir my gewacht. Hy het die hele preek uitgewerk vir jou, natuur. En ek wou in elk geval nie eens gekom met nie, en nou praat hy nog met my ook. Yes, maar hulle doen het. Morgen is het al een paar keer in my ook al, en denk ek, yes, hy gebruik my as een voorbeeld vir die preek. En ek het uitgestap die aand by die kerk, en ek het vir gesê, yes, hoorie, dit was my baie vreemd, ek gaan nie weer terug gaan nie. Okay, dit was nie die reaksie wat ek gedink het gaan gebeur nie, maar okay. En sy het vir my gesê, nee man, dit is heel normaal, en gaan aan en ons gaan toe aan, en langs door die kort op dit is, die klein kring wat ek gehad het in daai tyd, het my regtig ondersteun in alles wat ek doen, en maak nie saak wat ek wou aanpak en wat ek wou doen nie, hulle het net gesê, okay, gaan vir dit. En dit het my motiveer in daai tyd om te sê, weet jy wat, maak nie saak wat gebeur in jou leven nie, wat se struikelblokke jy deur gaan nie, of wat se uitdagings jy kry nie is, jy gaan nooit weet as jy nie probeer nie. En dit het my baie gehelp. So, ek dink, voordat ek met jou verder gesels, vir vrouens wat hier sit, of vir mans wat hier sit, en rarig vir hulle persoon, so met hulle leven doen, bid, en daar is vir hulle, ek wil rarig net vir jou sê, asjeblief nooit op nie. Ek dink, hier is net die getuienis van iemand wat deurgedruk het, en wat rarig daar was vir die persoon vir wie hulle die meeste lief is. En ons raai dit nooit aan dat mense, in teendeel, dit is nie skriftelik om met iemand uit te gaan wat nie een gelovige is nie. Vir een vorige rede, jy maak net jou beginsels rondom my persoon wat nie is, so is nie. Maar ek het al soveel keer ervaar dat mense verhouding gaan en jy sê jy glo, maar jy kom eindelijk achter die persoon glo nie rarig, of is nie rarig in verhouding met Jesus nie. Hou aan bid vir die persoon. Hou aan vir die persoon in een spasie staan en die persoon opdra aan die Here. Hou aan een uitnodiging uitrig na die persoon toe om te sê, maar kom saam met my kerk toe. Mense weet nooit wat kan gebeur nie, en ek dink hierdie is een mooie story om te sien, dat wanneer mense regtig die liefde die hele tyd uitreik na persoon toe, uit die plek van omgee en sê, maar kom saam met my, kan een persoon sy lewe letterlik heeltemal verander. So ek dink dit is iets amazing, asjeblief, as jy dit doen, hou aan dit doen. Verder net, bietjie gesels, so jou vrou met Jesus, hoe precies lyk dit dan nou, rondom professioneel rugby speel, hoe is jy bezig om jou platform, denk jy, te gebruik om regtig eer te gee aan sy naam?
Ja, ik denk, als we terug gaan naar die story toe, wat mij gebeur het, het moes ek vandag besef dat, as ek een mens wil wees wat wil lei, dan gaan ek die rechte goed begin doen. En die rechte goed is nie noodwendig om alles perfect te doen, want ons allemaal is nie altijd perfect nie. Maar net om rechtig een voorbeeld te wees vir ander in alles wat jy doen. En ek moet sê, dis al wat ek op die oomblik rechtig traai doen, is om my verhouding met die Here so sterk as moontlik te hou, en elke dag te verbeter in dit. En toch, dat Anna Owen sy liefde door my kan sien. En dat ek hulle altyd vrymoedigheid moet hê om met my te kom praat daaroor, of ek sal weet of nie sal weet nie, ek sal altyd uitvind, en ek sal terugkom na jou toe op dit. En die punt is, ek dink, op die oomblik wil ek net een voorbeeld wees vir die wat in aanraking kom met my, en as hulle wegstaat, dat hulle nie Stian as hun naam sal sien, of die rugby speler nie, maar dat hulle sal sien dat ek een kind van God is. En ek dink, dit is vir my belangrijk. Ek denk iets wat jy ook mooi gesê het, en dis iets waarmee eintlik ons baie mee geconfronteer word, is, dis nie nodig om perfect te wees nie. Dis het nodig om deel van 'n proses te wees. Want eerlik waar, niemand relate enigszins met iemand wat perfect is nie, maar iemand wat in 'n proses is, maak het vir ons makkeliker om saam met so'n persoon te sit en te sê, maar hierdie persoon is regtig betrokke in 'n verhouding met die Here. Hulle is betrokke om regtig deel te raak, en hulle self te verbeter as mense om na in die Here se wil te groei. En ek denk, vir ons wat hier sit, ons is baie vinnig op 'n plek waar as jy iemand raak geloop het by die kerk en jy sien hom hier buiten die kerk en jy ry net so gelyk jy uit en besluit nou wat sy gaan eerste en hier haak iemand op 'n hoed eraf, dan is dit so, oh, die kerk net so, oh, jy weet. Dis maar net, dis menslik en ek dink ons kyk baie keer vas aan die perfekte prentjie in plaas van die proses prentjie. Ons elkeen van ons is in 'n proses en is baie keer moeilik. Het is eintlik onnodig om iemand te oordeel op grond van die proses waarin hulle betrokke is, eerder as die, of ons is oordeel op die prentjie van perfectie, eerder as die prentjie van proses. En ek denk, dis wat mooi wat jy nou gesê het, is, elke van ons is in een proses betrokke, en jy wil eintlik, elke keer wanneer jy in aanraking kom met een persoon, wys dat jy in die proses is, om in een vrou met die Here te staan. En dit groei, dag na dag, week na week. En wanneer jy jouself omring met die regte mense, vanselfsprekend wil mense van hulle wegloop van jou af praat, en sê, maar daar was iets anders gewees aan die persoon. Elke keer as ek met hom praat, voel daar liefde, daar voel omgee, en ek denk, wanneer ons in die proces betrokke is, dan gee dit vir mense die reg om te sê, maar, wees jy ook deel van die proces? Kom en kry jy ook deel daarin? So Stian, hoe lyk jy ambitie nou? Wat is jou drome voor en toe? Yes, ek weet, daar was nie genoeg tyd vir dit nie, maar okay. nee, ek denk, net om die story af te sluit van ons, is dat, ou gaan altyd, jy gaan allemaal gaan struikelblokke kry, allemaal gaan uitdagings kry, allemaal gaan, die lewe is nooit makkelijk nie. Ja. Alhoewel ons het makkelijk wil hee, gaan het nooit altyd makkelijk wees nie. En ek wil net dier die story afsluit, dat mens, my story is iets wat ek baie aan dink, wat ek nie ooit gedink het ek sal vir mense vertel nie. En alhoekom ek dink dit een goeie geleentheid is om het te doen, is dat ek een verskil sal maak in mense lewe, maar nie dat hulle my sal sien nie, soos ek voorheen genoem het nie, maar dat hy elke dag, dag vir dag sal vat, en dat hy elke dag net sal vat hoe dit kom, en vertrou op die Here, en dit is wat my grotendeels deur die tyd gebring het, is dat hy elke dag net gevat het, en rarig vertrou het, en rarig dit oorgegeet aan die Here, en ek wou net die story afsluit met dit, en dan my ambitie op die oomblik is een nieuwe competitie. Jy sien nieuwe plekke, jy sien die wereld en goed, en so vir die oomblik dink ek net, die seisoen het ek redelijk minder gespeel as vorige seisoene, wat weer eens uitdaging was vir my. So vir die oomblik wil ek net graag die afseisoen wat ons nou het regtig graag myself verbeter en kyk waar ek beter kan wees as die ander, en waar ek myself kan groei. En dan ook natuurlik, as ons kom by Christenskap, sal ek sê, dat ek regtig elke dag meer en meer wil leer, en
ek moet sê, partykeer raak ek nog steeds, raak ek moedeloos, en as uitdagings kom, voel ek partykeer eers, maar hoekom met my, hoekom, ek doen, ek try alles reg toe, en ek try, ek bid, en ek regtig ek spandeer my tyd, maar hoekom, en ek dink, op die oomblik, try ek net vertrou op die proces, wat die Here vir my het, en wat hy vir my op my pad bring, denk ek, op die oomblik vertrou ek regtig in dit, en dit is die grootste ding op die oomblik, en ek hoop dat vir julle mense ook, dat dit ook een pad sal wees, dat ou moet vertrou, en op die oomblik, soos ek sê, ek fokus maar net, om regtig, om nie te ver vooruit te dink nie, en mense het langtermijn en korttermijn en mediumtermijn planne, maar vir die oomblik wil ek net fokus op die korttermijn. Ok, dis baie cool. In terme van die vrou met die Here, ons is een bietjie gesels oor wat vir my baie cool was. Sal jy met net die mense deel, wie jy regtig daar besluit gemaakt het om Jesus te volg, want jy het die druk op jou hart gekry, jy het agtergekom deur die seisoen waar jy is, klomp terugslag gekry, jy het toe die commitment gemaakt om te volg, en ek denk dis deel van die story, hoekom jy so dankbaar is vir dit wat jy gegaan het, dit jou actually baie nader aan omgebring. Net share, rondom hoe jy die besluit gemaakt om te sê, maar jy commit jouself, jy wil omvolg met alles binnen jou. Ek het, ja, so die jaar het verloop en ek het net gevoel, jy sê, die hele tijd kom daar struikelblok en ek weet net nie wat om te doen mee nie, waar om te gaan nie, wat se kant nie, en ek het daar gebid en ek het net gevra vir antwoord. En dat hy my sal wys, waar moet ek wat doen, wat moet ek reg doen. En ek het een gevoel gekry, ek het een dag een video gekyk op Facebook actually, waar iemand groot gedoop word, en dit is vir my net so nice gelyk, en die gevoel wat ek gekry het rondom dit, dit was eintlik soos 'n lig wat by my aankom. Basis dit, die gevoel wat ek gekry het, is die Here wat vir my sê, dis wat ek moet doen. En ek het actually ignoreer vir 'n lang tyd, en toe het ek met Marie daar gepraat, en sy het vir my gesê, dis baie nice, ek moet dit doen, asseblief, sy is in vir dit, en ek het gelos, en ek het gelos, en toe op die einde, ek het net aanhou bid, en nog steeds gevra, Rima, asseblief, wys my wat moet ek doen, sodat die goed net in my guns optel. Ja. En toe op die einde toe ontmoet ek vir Marius, en ek noem het toe vir hom, en sê, hoor, ek wil graag groot gedoop word, en die en die. Kijk, jy moet pas op as jy vir pastoor sê dit. Hy doop vir jou nou, hoor. Hy doop vir jou nou. So, nee, sorry. Ek was baie opgewonde daaroor, en dit het so vinnig gebeur eintlik. Ek meen, ons het daaroor gepraat, en ek het hom gesê, regtig, ek voel regtig sterk oor dit. En ek het hom gesê, ek wil dit so gauw as moontlik doen. Want ek kry die gevoel, en ek het met hom gedeel. En ja, so December toe, toe sê my het reg, kom ons doen dit, en December toe was ek groot gedoop, en toe van daaraf, soos ek sê, het ek net van kracht tot de kracht beweeg in my verhouding met die Here, en soos ons nou grap, is dit raak definitief nie makkeliker, of dit nie, maar dit is regtig iets waarna ek kan terugkijk, en ek op myself trots is, dat ek het gedoen het, en ek sê nie, ek dwing het op enig iemand af, of so nie, maar indien iemand ooit gewonder het, en jy krij daar gevoel, sal ek het baie sterk aanbeveel, en dit is regtig 'n wonderlike gevoel. So ja, dis die gevoel wat ek... Amazing, is regtig ongelooflik cool, en net van ons kant af baie geluk. Ons is opgewond om dit te sien hoe lyk jou reis voor en toe, en baie, baie sterkte. Ons sien ook uit na wat jou ambitie is en jou droom is. Maar Stan, wat vir my vanavond uitgestaan het, en ons gaan nou een geleentheid skep vir mense om saam in die story te kan deel, is, jou story is eindelijk een van die tweede kans. Een tweede kans gekry, en jou tweede kans eindelijk mag gegryp met alles binne. Maar jy wat hier sit vanavond, moet ook besef, miskien is dit ook nie, jy het jou werk verloor, of uit die verhouding uit, of jy het iets aangevang, jy het ook iets gesteel, of iemand doodgemaak, of iets verskriklik gedoen nie. Maar jy het ook een tweede kans gekry. Elke wat hier sit vanavond, is gebore in sonde. Elke van ons is skuldig daaraan, dat ons eindelijk nie die ewige lewe verdien nie. En dis nodig vir ons om ons tweede kans te gryp. Stan, jy het die tweede kans gegryp in jou loopbaan, maar groter as enige loopbaan, groter as enige kans wat elke van ons kry om een sukses te maak van ons lewe, is dat wanneer ons lewe verby is, dat het nie was net vir jy nie. Dat ons die geleentheid het om in ewigheid tyd saam met God te spandeer.
En Jesus het afgekom aarde toe om vir ons 'n tweede kans te gee. En dis nodig vir jou om jou tweede kans te gebruik. So vanaand as simbool van net jou story wat jy gesê het en vir jou wat hier sit vanaand, is ons kry 'n tweede kans. En ons gaan saam as gemeente die nagmaal gebruik vanaand. Vir ons dan net kan celebrate en sê maar Jesus dankie dat u vir ons gesterf het. Dankie dat u vir ons 'n tweede kans gegee het. Dankie dat u nog steeds betrokke is in ons storie. En jy sit dalk hier vanaand en jy voel dalk dis nie jou tweede kans nie. Hier is dalk jou 85 200 miljoenste kans. Dit is ook beskikbaar vir ons deur Jesus wat vir ons gesterf het. So ek wil jou sommer so uitnooi dat as jy oortuig is daarvan dat Jesus jou redder en jou verlosser is en jy hoef nie 'n lidmaat van ons gemeente te wees om deel saam met ons aan Jesus se nagmaal te gebruik nie, wil ek jou uitnooi om die volgende oomblik te vat en regtig te reflekteer. Wat is jou tweede kans waarmee jy nou besig is? Wat is Here besig om te skryf in jou lewe? Is vir ons so lekker om hierdie reeks aan te gaan en te gesels met mense week in en week uit. Maar weer eens, ek wil jou herinner, Here is besig met jou ook. Besig om 'n storie te skryf in jou lewe. En ons kan elkeen hier op die verhoog staan en net gedeel oor wat jou storie is. Maar jy moet die kans vat. Jy moet daai geleentheid gebruik, van gebruik maak. So ek wil jou vra, so is daar mense is wat nie nagmaal ontvang het nie, so moet net om die hand op te steek. En die predikante sal vir julle nagmaal bring. En dan gaan ek vra dat as jy daar so sit, jy geleentheid kan vat net om stil te raak en dan die nagmaal te vat, te eet en dan te drink en dan sal ek saam vir ons bid. So kos vir die volgende 2 tot 3 minute en dan gebruik ons saam nagmaal. Ons Vader, ons is ongelooflik dankbaar vir die feit dat U vir ons gesterf het om 'n tweede kans te kan kry. Here, ons sê vir U dankie dat U seun vir ons gestuur het, dat ons deel kan kry aan 'n storie wat nie nou opgee nie. Here, deel van 'n storie wat elke dag genade inhou. Heer, ek bid dat daai genade ons sal inspireer om in 'n dieper verhouding met U te staan. Heer, ons hartse begeerte sal altyd wees om U beter te leer ken. So ek bid dat U ons sal ontmoet vanaand op hierdie spasie. Heer, vergewe ons sondes. Heer, vergewe dit wat ons gedoen het. Ons sê vir U dankie dat daar vergifnis is deur die bloed. Ons sê vir U dankie dat daar 'n tweede kans is. Mag ons daai tweede kans gryp, Here. Mag ons met alles in ons vermoë hardloop met daai tweede kans soos 'n rugbybal in die hand en afhardloop op die doellyn asof ons die lewe het om voor te leef. En terwyl ons hardloop, Here, mag ons getuig van die goedheid. Mag oral waar ons gaan, U naam lewe bring. Mag dit die ding wees waar ons breek. Mag dit die ding wees waar ons praat en nie kan ophou nie. En die feit van die saak is, Here, hierdie lewe is een, maar die lewe hierna is een waarna ons regtig uitsien. So mag alles wat ons doen, U verheerlik. Mag die talente en die gawes wat U ons gegee het, eer bring tot U naam.
En mag ons dit gebruik as 'n platform om vir mense te sê hoe goed hy is. Heer, ons bid ook so nou vir Stean, waar hy ambisie het, hy drome. Ek bid dat U hom sal seën in sy loopbaan, in sy reis, Here. Bid dat U saam met hom sal gaan waar hy regtig drome het om tot 'n volgende vlak te speel. Here, versterk hom in sy talente, versterk hom in sy manier van hoe hy rugby speel, hoe hy dink. Maar mag alles dit wees tot eer van U naam. Here, dankie vir die voorreg dat ons hierdie tyd saam met hom kon spandeer. En Here, net dankie vir sy getuienis, dat in sy donkerste tyd was hy daar gewees. Sy donkerste tyd het die mense om hom gesit, om hom te help, om te sien, maar daar is het plan, daar is het droom. En Heer, mag elke van ons wat vanavond hier sit, dit ook ervaar. Dankie, Heer. Ons kan nie genoeg dankie sê nie. Ons bid in Jesus naam alleen. Amen. Dis die antwoord eerstens, dit vat ongelooflike guts om hier te sit en regtig net jou story te deel. Net te getuig van alles wat gebeur het en dan nie nog ook te sit en te sê, maar die Heer is goed en die Heer bly goed, is ongelooflik tot groot waarde van elke van ons wat hier so sit. So dankie vir jou tyd, ons waardeer dit ongelooflik baie. Sterkte met die voorseisoen. Dankie. Ek weet dit gaan lang een wees, julle begin wanne? Einde van die maand, ja. Einde van die maand. Ja. Julle begin eers, wanne speel? Oktober. Oktober, dit is 'n lang voorseisoen. Dit gaan 'n wille ene wees, maar ons hoop regtig ook dat julle 'n goeie seisoen sal hê as 'n span. En kyk, ons is Gauteng, en kyk, jy sla hulle ondersteuning hier so, ek seker die meeste van ons hier so, as jy nie skree vir die Bulle of vir die Sharks, en so, tweede span die Leeus, maar ek hoop nog vanavond is dit jou eerste span. So dankie, ons sien regtig uit vir jou journey en so, en ons dink aan jou, ons geloof regtig, jy gaan nou impak maak oor ons waar jy gaan. Dankie.